beteken dat ons gestraf moet word. En Jesus Christus het gekom, hy het vir ons so lief gehad. Ekskuus, ek kan nou nie onthou wat dit is. Ons almal word met 'n donker hart, 'n hart vol sonde gebore. Jesus Christus het vir ons so lief gehad. Dat hy vir ons aan die kruis kom sterf het. Daai sonde wat ons gedoen het, moet gestraf word. En nie een van ons, niks wat ons doen, kan daai straf wegneem nie. Ons is net nie goed genoeg om daai straf te kon wegneem nie. En niemand anders te kon dit vir ons doen nie. Maar Jesus Christus was sonder sonde. En hy is God. En hy het vir ons aan die kruis kom sterf. En hy het daai sonde en daai straf vir ons kom dra. Sodat ons kan vrygaan. Sodat ons kan skoon wees. Hy het ons kom skoon was in sy kosbare bloed, maar ons moet dit aanneem vir onsself. Maar dis wat hy vir ons kom doen het. Soos wat hierdie twee, Jimmy Annie se straf gedra het, net so het Jesus ons straf kom dra. Maar hy het dit vir ons almal kom doen. Hy het net 'n baie groter werk vir ons kom doen en vir ons kom skoon was in sy kosbare bloed, omdat hy vir ons baie lief gehad het.